ek is Kitty Esel en ek het 'n naaldwerk besig het al seker vir 8 jaar. Tannie Kitty het altyd geweet sy wil klere maak. Vir haar is dit belangrik om dit te doen met 'n groter passie. As om te glo in jouself en te doen wat jy voel jy wil doen. Dit is wat ek vir jong mense wil sê. As hulle wil klere maak, volg jou hart. Dit is gevaarlik baie uitdagings. Maar as jy glo in wat jy doen, is dit maar 'n klein probleempie. En dit kan opgelos word. Die uitdaging kan opgelos word.